lyk Mila nou? Ons maak vir haar 'n brandweerhoed. Haal hom bietjie af, Mila. Asai, dis 'n papierbord, mamas, wat ons gevat het. As jy sy randjie redelik dun sny, dan pas hy om die kop, maar dit is maar 'n maak of breek situasie. Jy moet maar kyk hoe jy hom gaan regkry en hy werk vir ons beter as ons hom omdop. Goed, dan gaan ons hom nou verf. 'N brandweerhoed is altyd rooi. Dan meng net bietjie daai rooi verf. En dan verf ons nou hierdie hoed lekker rooi. Dis nou die deel wat gaan opstaan in die middel. 'N brandweerman het mos so 'n hoed wat regop staan. Dan verf ons hom nou so klaar. As jy hom nou klaar geverf het, die hele paneel, gaan sit hom buite in die sonnetjie, dan word hy lekker droog en dan lyk hy nou so. Anders kan jy hom sny as hy eers droog is ook en dan lig jy die flap op. Dit is hoe hy nou moet lyk. Dan gaan haal jy 'n stukkie foelie, dan kan jy nou daai foelie sny dat hy nou amper soos 'n wapen lyk, die badge wat bo op die hoed kom. Ek het nou hier twee hoede, as hy bietjie swaar is en die flap wil nie regop staan nie, dan sny jy hom nou af soos my regterkantste hoed, dan is hy bietjie ligter, is dalk makliker. En dan die ander geheim is, dit hang af hoe groot die ring is, hoe dunner jy die ring sny soos die linkerkant, hoe lekkerder pas hy oor die kop, sonder dat hy nou moet breek. En daar is die hoed nou klaar, Mila kan hom dra.